Spreuke 3 vers 5. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. So, ek is John Du Plessis, maar die land of mense buite my gesin sal my ken as Jan Bloukaas. Ek's maar musikant en het 'n interesting journey gehad deur die musiekindustrie. Ek is gediagnoseer met glioblastoma, wat die mees aggressiewe vorm is van breinkanker en hy sit ongelukkig op my breinstam. Wat beteken die dokters kan nie eintlik sny of enigiets daar nie en dit is maar gewoonlik die manier hoe hulle meeste van die tyd hierdie veg. Ek was in 'n karongeluk eintlik en toe gaan ek vir 'n ondersoek na dit en dis eintlik hoe ons die kanker toe opgetel het, maar wat gebeur het was ek gaan vir 'n oogtoets want ek het dubbel gesien. Dit was my enigste simptoom was dubbelvisie. En die dokter sê toe maar gaan vir 'n MRI en 'n bloedtoets en ek sê okay en ek staan in Pretoria, nie by my maale nie, hulle is in Kaapstad. En ek kry toe my MRI en wat ek toe nie geweet het nie, is dat net na my MRI toe het hulle al klaar gesê oor die 10 kwaadaardige ding is in sy brein opgetel, maar hulle het nooit die resultate met my gedeel nie. Meanwhile, net na my MRI, toe e-mail hulle per ongeluk my maale met my resultate wat sê, en dis dit nou hierdie weird game, want my ouers weet toe nie of ek weet nie. Hulle ja, so hulle kan bel toe na die tyd en ek kon agterkom iets is snaaks, maar ek het nou nooit gedink hulle die resultate nie. So ek praat met hulle en ek kan agterkom hulle is versolf uit soos, "Mamma, is jy okay?" En ek sê soos, "Ja, ek is fine, want ek weet jy mos nou nog nie." Toe boek hulle wraggieswaar vlugte vir die Vrydag soos in daai week. En my ma en my pa kom op en hulle sê my pa het besigheid om te doen daarbo en dis toe glad nie waar nie. Hulle wou toe maar net saam met my gaan as die dokter vir my die nuus gee en daai is maar net een van die voorbeelde van hoe hulle werk en ek het nou 'n jaar van chemo en bestraling agter die rug en ek het nou so 3-4 maande gehad waar ek nie chemo of enigiets gevat het nie en hierdie jaar so ek eintlik getoer het met my musiek en opgetree het en albums uitgebring het en ek het laas jaar heel jaar basies daaraan gewerk, maar toe ongelukkig so 2 maande terug toe ontwikkel die kanker en hy druk nou ongelukkig teen my gesigsenuwees. So ek is weer terug op chemo. So ek is nou basies waar ek nou staan is die kanker is in geheel kleiner. Maar hy druk nou net op waar die een slegte deeltjie druk en nou teen die senuwees, so dit is nie so slegte prentjies as wat 'n mens dink nie. Daar's 'n klomp simptome en so wat 'n mens kry natuurlik met die behandeling en met die kanker self. En een van daai is ek het baie slegte balans. So ek is baie maklik van my voete af en as enigiemand in die verlede een van my shows gekyk het, al wat ek doen is ek spring rond op die stage, ja, spring op en af en ja, ek weet nie meer of ek dit kan doen of so nie, maar ek hou nog steeds geloof en dinge gaan goed gaan. So ek was op 'n punt van my loopbaan waar ek besluit het ek wil Dis nie dat ek gedink het my vorige musiek is sleg nie, maar ek het dit nooit ernstig opgevat nie. En ek wou vir 'n slag ietsie dieper, soos my dieper musiek uitbring. En snaaks genoeg in daai tydperk word ek gediagnoseer. En snaaks as 'n mens baie van die lyrics kyk, hoe dit te doen het met waarmee ek nou sukkel, maar ek het dit geskryf voordat ek gediagnoseer is. So dis nogals interessant. Ek glo God berei mense so voor mentally vir wat ook al kom sonder dat 'n mens weet. Ek is soveel nader aan die Here en ek het my siening oor geloof het baie verander. Ek het altyd hierdie siening gehad. Wel, ek sal nie sê dis 'n siening soos en dis my keuse om dit so te sien nie, maar jy bid en dan vra jy vir goed en jy vra vir goed en jy vra vir goed en jy gaan maar kerk toe en jy doen al hierdie staf en as iets verkeerd gaan dan sê jy hoekom gaan dinge verkeerd, maar my siening het heeltemal omgedraai dat die Bybelvers wat ook my gunsteling vers is basies vertrou op die Here en jy weet doodgaan is nie verloor nie en daai is die grootste siening wat vir my verander het dat jy het heeltyd hierdie vrees vir die dood en toe dink ek daaraan
bietjie eendag en ek's baie emosioneel en ek dink toe maar jy sien as ek doodgaan dan gaan ek by Jesus wees in 'n cool life. My ma en pa gaan ook al kan wees. Jy weet 'n dag is 1000 jaar en 1000 jaar is 'n dag en so ek gaan so 2 sekondes al bo wees as my ma lê daar. Daar's niks om oor te worry nie. so eintlik dis eintlik my grootste doel ook met onderhoudings is om mense nie bang te maak vir die dood nie. Dis eintlik wen. Ja, is my rof om even ek kan mind glad nie, maar is my rof om even terug te dink daaraan want dit was my baie groot laagtepunt, maar ek was besig met bestraling en chemo. En dit was omtrent maand 2. En ek was so vet opgepop van kortison en allerlei goed en en ek gaan toe badkamer toe en eerlikwaar ek is eerlik oor dit, maar is die eerste keer dat ek dit ook noem, maar definitief het ek gedink aan maar eindig dinge maar net nou. Dit is eerlikware gedagte gewees. Ek was regtig in 'n moeilike plek en ek was dood ernstig oor dat ek dalk dit gaan doen en ek het eers geweet hoe wat ek sou doen nie, maar ek het definitief vir daai dag het ek net vir myself gesê, yes, ja nee, ek gaan maar liewer hierdie fight nou skop in plaas van om aan te hou met hierdie fight, want omdat die dokter gesê het net 5% van mense maak dit, is ek self soos ek nou wat se punt ek fight. Maar ek het basies gebid net na my gedagtes en whatever toe gaan lê ek weer in die bed en toe bid ek net hoor die liewe Here, ek gee nie om of ek dit maak of nie maak nie. Kan ek net weet wat se een? Soos kan ek net weet gaan ek dit in die toekoms nie gaan ek doodgaan nou as gevolg van hierdie of gaan ek lewendig bly? En ek het dit gebid en ek het soos wat ek sê ek gaan nou ongelukkig deel wat die visioen was want daar's baie persoonlik vir my. Maar ek het basies die antwoord gekry jy hoef nie te weet nie. En dis basies die antwoord wat ek gekry het, maar ek weet dit klink dalk vir mense nie soos 'n satisfying antwoord nie, maar vir my in die oomblik het dit alles beteken. Jy hoef nie te weet nie. God gee vir jou krag in 'n situasie wanneer die situasie kom. Net soos ek het die krag 'n jaar voor my kanker gehad om kanker te veg nie, maar net toe ek kanker kry, toe bid ek en die Here gee dan vir jou die krag. So moenie ooit bang wees vir enige situasie omdat jy dink jy is te swak nie. Daar is glad nie eers 'n faktor nie. God gaan vir jou krag gee wanneer jy dit nodig het. Jy het nie al daai krag nodig op standby nie. Daai krag gaan kom wanneer die situasie kom. So ja, moet net nie bang wees vir enigiets nie. Ons is nie bang mense nie. Ons is Christene, ons glo in God. En nog laaste raadjie wat ek sou sê, ek weet nie hoekom hierdie nou opduikie, maar ek het eintlik in die week daaroor gelees dat ons as Christene moet maklike mense wees en vriendelike mense. Dit staan eintlik so in die Bybel. Ek dink nie baie mense vang dit nie, maar jy moet so vriendelik wees as wat jy kan. Jy moet altyd maklik wees om mee te werk en basies deur jou lewe 'n voorbeeld wees vir die wat nie Christene is nie. Besoek YouTube en tik in God se krag in my krisis. Subscribe tot ons gratis kanaal vir nog stories van hoop.